Hallo my liewe TikTokkers. Ek het vir my 'n sak laat maak by TikTokkers, hierdie sak. Ek wil julle it doesn't do justice. Dis die mooiste. Ek kom net vir julle mooi wys. Kan julle nou sien? Sak. Kyk hier so in die binnekant en hier. Julle, ek het Elise die diep kant ingegooi. My vriendin het so 'n sak en ek soek toe nou ook so een. En ek stuur toe vir haar net die instruksies. Nie 'n prentjie of niks nie. My vriendin stuur toe vir haar 'n video. En Elise gaan maak hom presies so. Maar TikTokkers, die aantal werk wat in hierdie sak ingaan. Want hierdie blokkies is uitgesny. Ek dink is 42 blokkies wat uitgesny is en aan mekaar gewerk is. Dan het hy nou batting binne-in en kyk sy sleeves wat jy oor jou skouer gooi. Maar julle, this is to die for. Kyk net, kyk hierdie vakmanskap. TikTokkers, hierdie sit nie in enigiemand se broek nie. As jy so 'n sak wil hê, kom in kontak met haar. Dis net baie, baie werk. Maar dis amazing. So jou laptop kom hier in, alles kom hier in. Gooi hom oor my skouer en there I go. Maar Elise, vir jou wil ek sê baie, baie dankie. Ek het jou regtig in die diepkant ingegooi and you have performed. So ek kan net vir jou sê baie, baie dankie. TikTokkers, I'm in love. Kyk net hier. Oh, julle perfect. Baie dankie en ek is lief vir julle. Bye.